1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Otto gaan hospitaal toe. Ek is reg om te gaan, roep Otto vir Koos en Sarah. Hulle wil vir Japie gaan kuier. Hy lê in die hospitaal met 'n gebreekte been. Koos het 'n bal vir Japie en Sarah het haar doktertassie en 'n groot bos blomme. Sy stoor dit in haar popwaandjie. Otto het 'n groot mandjie vol vrugte. Dis vir Japie, sê Otto. Ons beter opskud of daar gaan niks oorbly nie, sê Sarah. By die hospitaal kry hulle Japie se kamer. Hy waai vir hulle. Dankie dat julle gekom het, roep Japie. Ek's mal oor besoekers, veral as hulle vir my presente bring. Otto kyk na die gips om Japie se been. Is dit nie seer nie? Vra hy. Glad nie, sê Japie. Dit kom môre al af. Iemand het op die gips geskryf, sê Otto. Japie lag. Ja, die dokters en verpleegsters het hul name op my been geskryf. Ek wil ook my naam skryf, sê Otto. Hy maak so en daarna teken Koos 'n snaakse gesiggie op die gips. Sarah skryf haar naam en teken 'n paar blomme en 'n hartjie daarby. Koos kyk na Japie se hospitaalbed. Daar is 'n handvatsel aan die kant. Waarvoor is dit? Vra hy en begin die handvatsel draai. Japie se kop en skouers styg in die lug op. "Haai, kyk nou net," roep Koos uit. Otto sien nog 'n handvatsel aan die ander kant van die bed en begin dit draai. Japie se voete styg al hoër en hoër. "Oppas!" skree Japie. "Julle mag dit nie doen nie. Net nou breek ek nog iets." Skielik gaan die deur oop en verpleegster Konyn kom met 'n rolstoel in. "Hierso Japie," sê sy. "Hoekom vat jy jou maats nie na die speelkamer toe nie?" Hulle stap almal met die gang af. "Kyk net al die speelgoed," sê Koos. "Ek hou van die trein," sê Otto. Sarah maak haar dokterstassie oop en haal 'n groen masker en jas uit. "Kom ons speel dokter dokter," sê Sarah. "Jy kan my pasiënt wees, Koos." Koos gaan sit sodat Sarah na sy bors kan luister. Hy begin lag en rondvroetel. "Stil, stil," beveel Sarah. "Jy mag nie lag en vroetel wanneer 'n regte dokter jou ondersoek nie." "Maar jy kielie my," giggel Koos. "Kom ons speel Otto se been is gebreek," sê Sarah. En sy rol 'n verband af en bind dit om Otto se been. "Stoot Otto in jou stootwaandjie rond, Sarah," roep Japie. Koos kyk vir Otto, maar Koos is nie daar nie. Sarah stoot Otto uit na die gang toe terwyl Japie self met sy rolstoel regkom. "Waar kan Koos wees?" vra hy. Hulle gaan aan die gang af en roep Koos se naam, maar hulle sien hom nêrens nie. Hulle kyk in die ekstraalkamer. "Met hierdie masjien het hulle foto's van my been geneem," vertel Japie. "Ek weet wat 'n ekstraalmasjien is," sê Sarah. "Dit is soos 'n kamera, maar dit neem foto's van jou bene." "Ek sien nie vir Koos hier nie," sê Japie. "Sien julle hom?" Net toe die drie maats omdraai om te loop, sê 'n harde stem: "Boe!" Hulle hop soos hulle skrik. "Dis Koos. Hy het die hele tyd onder die laken weggekruip. Julle het lekker geskrik," lag hy. Toe besoektyd verby is, groet hulle vir Japie en gaan terug na Otto se huis toe. Sarah stoot vir Otto in haar popwaandjie, want die verband is nog om sy been. Saartjie staan by die deur toe hulle aankom. "Otto," roep sy. "Wat het met jou been gebeur?" "Toe maar, mamma," sê Otto vir haar. "Sarah het net dokter dokter gespeel." "Ek het van die hospitaal gehou," sê Otto. "Ons het pret gehad. Ek dink ek wil eendag, wanneer ek groot is, 'n dokter word." "Miskien sal jy," sê Saartjie. "Maar intussen Kan jy hier by die huis dokter dokter speel? Want Japie gaan een van die dae huis toe." "Dankie tog," sê Otto. Fluit fluit. My storie is uit.